Jy het dit al so baie gehoor. Jy is Godse kind, Godse woonplek, die tempel van die Heilige Gees. Jy moet toch een bykie tyd neem en hierdie gedagte by jou laat insink. Dit is een wonderlike beeldspraak, een metafoor wat die Bybelskrywers onder leiding van die Heilige Gees gebruik om hierdie enorme levensveranderende geloofswaarheid by ons thuis te bring. Moenie laat dit by jou verby gaan nie. Dink weer daaroor. Bepeins hierdie gedagte. Bid daaroor. Gesels met die Here hieroor. Want hierdie waarheid is vir ons gegee om ons lewens te verander, ingrypend te verander en om in die mense wat oor ons pad kom se lewens 'n positiewe verskil te maak. Dink so daaroor. Paulus sê ek en jy mag dit nooit vergeet nie dat die Heilige Gees in ons liggame kom woon het en dat ek en jy die tempels van die Heilige Gees is. Hy skryf dit vir die Korintiërs en 'n tempel is tog 'n gepaste woning vir God. En daar in 2 Korintiërs 3 vers 18 skryf Paulus, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want hy sê daar is nou nie meer 'n sluier oor ons getrek, oor ons gesig nie, en dan gaan hy verder en hy skryf, ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Daar is 'n heerlikheid, 'n glorie wat van ons uitstraal, skryf hy. En hy sê, dit neem steeds toe, en dit doen die Here wat die Gees is. Die Here het nie in jou kom woning maak om daar te kom wegkruip of te kom aftree nie. Hy het in ons kom woon om ons in staat te stel om ligdraers in die wêreld te wees. Om by die beeld aan te sluit wat Paulus gebruik het, Jesus se lig moet uit ons uitstraal. Al die voorbeelde wat Jesus self oor lig gebruik het, sluit hierby aan. Byvoorbeeld daar waar hy gesê het in Matteus 5 van vers 14 af, julle is die lig vir die wêreld. 'N Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en die Vader wat in die hemel is verheerlik. Ons wat kinders van God is, is so absoluut geseend en bevoorreg om deel te mag wees van sy familie, sy huisgesin. Ons is uitgekies om God se woonplekke te wees, sy tempels, sy adresse op aarde. En dit is my en jou roeping om die Heilige Gees te vra en toe te laat om deur ons te werk soos Jesus van ons vra. Ons durf nie swyg oor hierdie goeie nuus nie. Ons mag nie die lamp onder die emmer wees nie. Ons moet skyn. Ons moet die Heilige Gees toelaat om deur ons te werk en die heerlikheid van God deur ons te laat skyn. Nie ons glorie nie, die glorie van God. Dit moet deur jou skyn soos 'n stad op 'n berg. Ons moet in hierdie donker wêreld die lig wees, die liefde van Jesus. Ons kan nie, ons durf nie die pyn veroorsaak of selfs toelaat nie. Ons moet die lig vir die wêreld wees, die salf vir die seer. God het by jou kom woning maak vir 'n rede. Maak seker jy loop dit nie mis nie. Maak seker jy het voldoende olie in jou lamp en maak seker jou lig skyn soos die Here wil hê dit moet skyn. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg, vir die genade om deel te mag wees van u familie, om u kind te mag wees, om u adres te mag wees. Dankie dat die woord sê dis u heerlikheid wat deur ons skyn en wat van ons uitstraal. Gebruik elkeen van ons, ja, gebruik my ook, Here, om 'n lig in hierdie donker wêreld te wees. Laat my Jesus se liefde uitdra in die wêreld in. Dankie dat ek kan weet u doen dit deur u Gees. Beskerm en bewaar elkeen van ons en hou ons naby aan u. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.